Goeienaand broers en zusters en baie welkom bij ons aandiens. So hoop julle het een geseënde dag gehad en dat hierdie dag ook gevul was met die teenwoordigheid van ons Hemelse Vader en dat julle in julle gesinne en op julle eie ook werkelijk saam kon gedink het oor die wonderlijke werk van ons Here Jesus Christus hierdie afgelope tyd waarin ons lewe. Daar is slegs een afkondiging rakende ons offergawes. En dit is weer eens vir die diakonie, die liefdesgawes, wat jy by die diakoniese rekening kan inbetaal indien moontlik, en dan ook vir kerklike tydskrifte, indien, of althans nee, dit is vir, nie vir kerklike tydskrifte, nie verskoon tog vir instandhouding van die erediens, as jy dit ook by die kerkas, by die kerkraadse rekening kan inbetaal. Ons gaan na die wote met die seëngroet, saam sing uit Psalm 38, Ons sing Psalm 38, ons sing vers 1 en 17. Straf toch nie in ongenade my misdade, Here verdra my met geduld. Wil toch nie in toorn ontsteek nie en u nie wreek nie op my sonde en sondeskuld. Ons gaan juist vanavond fokus in die prediking op Sondag 21 van die katechismus, wat glo jy van die vergifnis van sondes? En hierso, wanneer ons saam sing Psalm 38, dan begin ons alreeds met ons gebed. En die vergifnis van sonde sing ons dan saam en het word vir ons 'n werklikheid in ons lewe. Psalm 38 vers 1 en 17 na die wote met die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God onze Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Bid saam. Aan u kom toe die lof en die eer en die heerlijkheid en die aanbidding tot in ewigheid. Ons Vader wat in die hemel is. En ons dank u Here dat ons vanaand vir die tweede keer op hierdie rustdag hier by mekaar kan kom. Vir die tweede keer na u woord kan luister. Dit is een groot voorreg, Here, dat die evangelie nog steeds kan weerklink in die tyd waarin ons lewe. Dat u ook aan ons die vermoë gegee het om op hierdie manier by mekaar te kan kom. Here, ons wil in besonder vir elkeen bid wat nie vanaand by ons kan aansluit nie,
Here wat dalk nie die toegang het om dit te kan doen nie. Ons bid vir elkeen wat in die hospitaal is, wat siek is. Ja, Here, daar is soveel dinge, soveel beproewinge op ons pad. Ons bid, Here, dat hulle ook nie van die geloofsgemeenskap vervreem sal raak nie. Maar dat hulle deur die Gees saam met ons gebind sal word, nou in hierdie erediens. Vul hulle met die nabyheid van die Heilige Gees en gee dat die erediens en die prediking ook tot hulle sal deursuiver, sodat het vir ons elkeen tot bemoediging en versterking van ons geloof sal wees. Ja, Here, ons weet in ons geloof skiet ons so ver tekort. In omstandighede soos hierdie laat ons so maklik fokus verloor. Gee, Here, dan dat ons omstandighede nie die kruisiging en opstanding van Christus in ons lewe sal verduister nie. Dat COVID-19 dit nie sal uitblus nie, maar dat ons al hoe meer en al hoe duideliker sal kyk daarna, sal fokus op dit, Here. Ons omstandighede kan verander in 'n oogwink, sodat ons ook beleef die afgelope tyd. Maar die werk wat Christus gedoen het, kan deur niemand gekeer word of kan nooit verander word nie. Dit kan nie vergaan nie. Gee dat dit die bron van ons vreugde sal wees. Bewerk dit ook so in ons twyfelagtige harte. O Here, ons dankie vir u woord. U woord wat ons twyfelagtige harte opbou deur die kennis van u wat in die hemel is. En dat ons daardeur kan groei en versterk word. Ag Here, gee dat ons in ons huisgesinne, op ons eie, onsself sal verdiep in u kennis wat u in u woord aan ons openbaar. U gee vir ons tyd nou om dit te doen. U roep ons tot stilstand en ons laat fokus op u wat in die hemel is. U wat die gewer is van alle dinge. Dat ons ook nie aan vals hoop sal vasklou nie. Daar is toch soveel valse gerugte wat rondgaan, Here. U woord wat ook verdraai word en vervals word om by ons omstandighede in te pas. Here, ons bid dat alle woordverkondiging suiwer sal wees. Tot u eer eerstens en dan tot opbou van onsself. Here, wanneer ons die woorde lees en die Gees bring ons onder die verstaan daarvan, dan sien ons nog hoe sondig ons ook voor U is. Ja, Here, ons bid elke dag om vergifnis van sondes, maar elke dag word ons sondes ook niet groter. Daar is geen rede vir U om ons te vergewe nie, behalwe op grond van die werk van u Seun Jesus Christus. Dat ons onvoorwaardelike vergifnis ontvang het en daardeur versterk en getroos mag lewe, dat die ewige verdoemenis, die ewige vergelding vir sondes alreeds deur u Seun gedra en betaal is. O Heere, voeg ons gedagtes in ons harte nou saam tot eer van u naam, wanneer ons uit u woord lees. En gee dat het tot opbou van ons kerk, onsself en allemaal rondom ons sal wees, dat ons kan getuig daarvan. En boor het alles, Heere, stuur die Gees, laat hy krachtig in ons werk, sodat ons kan afstand doen van ons sonde,
en elke dag al hoe meer gelijkvormig word aan die beeld van U Seun, Jesus Christus. In Sy naam bid ons dit. Amen. Ons gaan nou onsself voorbereid vir die woordverkondiging, en ons sing saam uit Psalm 25 uit. Psalm 25 vers 3 en 5. Ja, Godse weg is goedheid, klaarheid en sy werk altyd getrou, vir wie wandel in sy waarheid en op sy beloftes bou, wil my dan U naam ter eer al my sonde skuld vergewe, want ek het teen U, o Heer, swaar en menigmaal misdrewe. Ons sondekennis wat ons ook dryf om hierdie psalm op besondere manier te kan saamsing. Psalm 25 vers 3 en 5, daarna gaan ons voort met die woordverkondiging. Van die woord kom vanoggend tot ons uit, of vanavond althans tot ons uit, Romeine 7 van vers 7 tot 8, hoofstuk 8 vers 4. Tesame op die basis van die woord, die fondasie van die woord, kom ons belydenis uit die Heidelbergse Katekismus Sondag 21. Ons gaan aan met ons gedagtes oor Sondag 21. Jy sal onthou dat ons 2 weke terug ook daarmee begin het, of althans die verlede week verder gegaan het daarmee, en ons gaan vanavond soos gewoonte verder met ons leerprediking, wat ook tot opbou is van ons geloof. Romeine 7, vanaf vers 7, gaan vir ons voorlees uit die 83-92 vertaling, wil ek net hier so oopmaak. Romeine 7 van vers 7, wat is dan ons gevolgtrekking, dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie.
Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as het nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat het sonde is om te begeer, begeer nie as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Maar deur hierdie gebod het die sonde 'n vastra plek gekry en elke soort begeerte in my aan die gang gesit, want sonder die wet is die sonde dood. Voorheen, toe die wet nie daar was nie, het ek gelewe, maar toe die gebod gekom het, het die sonde begin lewe. En ek het gesterwe. Dit het gebleik dat die gebod wat bedoel was om my lewe te bring, vir my dood beteken. Die sonde wat deur die geloof 'n vastra plek gekry, wat deur die gebod 'n vastra plek gekry het, het my deur die gebod mislei en my dood gemaak. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Beteken dit dat wat goed is vir my dood gebring het? Beslis nie. Inteendeel, die sonde het vir my die dood gebring. Dit het die sonde gedoen deur iets wat goed is, sodat die sonde in sy ware aard as sonde bekend sou word en dit deur die gebod sou blyk hoe skrikwekkend die sonde werklik is. Ons weet tog die wet is geestelik, maar ek is aards en soos 'n slaaf aan die sonde verkoop. Ek begryp self nie wat ek doen nie, want wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar wat ek haat, juist dit doen ek. Dat ek nie wil doen wat ek doen nie, beteken dat ek toegee dat die wet goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit wil doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So vind ek dan hierdie wet in my, ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte. Diep in my wese vind ek vreugde in die wet van God, maar ek vind in my doen en late 'n ander wet wat stryd voer teen die wet van my gees. Dit maak my gevange van die wet van die sonde wat in my doen en late aan die werk is. Ek, ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Aan God die dank. Hy doen dit deur Jesus Christus ons Here. So is dit dus met my gesteld. Met my gees dien ek die wet van God, maar my doen en late die wet van die sonde. Dan gaan ons verder in hoofstuk 8 vers 1. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die gees wat aan jou in Christus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat dit weens ons sondige natuur te swak was, het God gedoen. Hy het met die sonde afgereken deur sy eie seun in dieselfde gestalte as die sondige mens te stuur, so het hy die sonde en die sondige bestaan van die mens veroordeel. Nou kan ons aan die eise van die wet voldoen, ons wat lewe nie deur die sondige natuur beheers nie, maar deur die gees. Tot sover. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons het die afgelope week gekyk na die wonder van die koms van Jesus Christus. Sy koms was inderdaad vir ons 'n besondere betekenis. Dit het die geskiedenis van die mensdom radikaal verander. Die radikale invloed wat op elkeen van ons se lewe gehad het, daarvan het ons juis vanoggend gehoor. Christus het oorwin en ek en jy deel in sy oorwinning. Die volle prys is vir ons sondes betaal deur die ewige hoëpriester. Die laaste offer is deur hom gebring. Die vloek van die sonde het geen meer houvas op ons nie. Maar met al hierdie wonderlike nuus moet dit ons by die vraag bring: wat nou van die sondes wat ons nog steeds doen in hierdie tyd? Dit is 'n realiteit. Nie een mens op hierdie aarde is sondeloos nie. Laat die een wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. En daar is nie iets soos groot of klein sondes nie. Daar is nie iets soos 'n groot of 'n klein gelowige nie. Sonde is sonde en jy is 'n gelowige of jy is nie 'n gelowige nie. Maar die geval is,
ons lewe nie volgens die wil van die Here nie. Met ander woorde, ons eer hom nie reg nie. Ons moet dus gaan kyk na die genade van God versus ons eie sonde. Tot hoe ver strek God se genade vir my en jou? En is daar 'n limiet aan God se vergifnis? Ons soos Paulus in Romeine 6 vers 1 vra, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade kan meer word? Of moet ons nie so baie praat oor die sonde nie? Waar nie in hierdie tyd nie? Hoekom wil ons nou daarvan hoor? Christus het ons gesterf. Broers en susters, maak nie saak hoe ons dit redeneer nie. Die sonde kleef van ons soos 'n slegte reuk. Daarom is die hoofvraag van hierdie preek: wat glo jy van die vergifnis van sondes? En dit bring ons juist dan by ons belydenis in Sondag 21, vraag en antwoord 56. Wat glo jy van die vergewing van sondes? Dat God op grond van die voldoening van Christus aan al my sondes en ook my sondige aard waarteen ek my lewe lank moet stry, nooit meer wil dink nie. Uit genade wil hy aan my die geregtigheid van Christus skenk, sodat ek nooit in die strafgerig van God sal kom nie. En vanuit die antwoord sien ons, die antwoord wat ons net gehoor het uit Sondag 21, daar is nog steeds 'n stryd met die sonde aan die gang. Geliefde kerk van Christus, vanuit skrif en belydenis verkondig ek aan julle ons troos in ons stryd teen die sonde. En om hierdie troos reg te verstaan, moet daar kennis wees van die stryd. Ons sondige natuur word deur die wet openbaar. Dit is die kennis van die stryd. En dit bring ons dan by die troos van die stryd. God se genade word in Christus openbaar. Nou, ons belydenis in Sondag 21 is weer eens 'n persoonlike vraag wat aan my en jou gevra word. Wat glo jy van die vergewing van sondes? 'n Baie paste vraag wanneer ons van maandag af die fokus wat ons behandel het deur die hele week na kyk. In hierdie vraag sien ons by per implikasie dat daar nog steeds iets soos die sonde is. Wanneer ons oor die sonde praat, broers en susters, is dit aktuele prediking op sy beste. Want dit is nou werklik 'n saak wat ons elkeen raak, baie meer as COVID-19. Ons belydenis praat van al ons sondes, as ook die sondige aard waarteen ons hele lewe lank moet stry. Die sondes wat ons met ander woorde doen, maar ook die oorsprong van die sondes, die fontein waaruit hierdie sondes borrel. In hierdie gedagte van ons belydenis hoor ons van in die skrif. Ons lees in Hebreërs 12 vers 4: "Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie." Ons moet weet in watter stryd ons teen die sonde staan. En om dit te kan doen, moet ons sondes ken. Asook moet ons sekerheid hê waar ons sonde vandaan kom. En dit is gewoonlik nie 'n lekker onderwerp om na te luister nie, maar ons kan nie die olifant in die kamer ignoreer nie. En die teks wat ons saam gelees het, is Paulus juist besig om hierdie twee sake te bespreek. Kennis van sonde, asook die oorsprong van die sonde. Die Gees kom lei ons gedagtes vanaand weer eens vanuit die woord op die vraag: wat glo jy van die vergewing van sondes? Ons moet dus verstaan wat beteken die verlossingswerk van Christus, wat hy meer as 2000 jaar reeds verrig het, nog vandag vir ons. Paulus begin in vers 7 om te praat oor die kennis van die sonde. Waar leer ons ons sonde ken? In vers 7 lees ons: wat is dan ons gevolgtrekking dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie as dit nie deur die wet was nie. Dit is juis hier waar die wet van die Here nog 'n kritiese rol in ons lewe speel. Ons lees ook verder Romeine 3 vers 20: deur die wet leer 'n mens wat sonde is.
Ons kan nie die wet afskryf, soos wat sommige mense wil leer nie. Die doel van die wet van die Here is sodat ons eie lewe daarteen kan meet. En die meetsnoer is duidelik, broers en susters. Ons skiet ver te kort. Die wet is gegee sodat ons kan weet wat die wil van die Here is en hoe ons in werklikheid moet lewe. Ons moet onthou dat God se vereiste vir ons om die wet na te kom, het nie verval met die koms van Christus nie. Inteendeel, met die koms van Christus word die vereiste om die wet te onderhou al hoe meer, al hoe groter. En nou moet ons mooi verstaan, die eis om die wet te onderhou is nie sodat ons daardeur verlos kan word nie. Ons verkondig nie moralisme dat jy gered word op grond van jou werke nie, wanneer ons opgeroep word tot die kennis van die wet van die Here nie. Om die wet te onderhou was nooit die middel waardeur ons gered word nie. Abraham, wanneer ons teruggryp na die Nuwe Testament, dan hierdie Ou Testament toe althans, is byvoorbeeld deur die geloof gered. Dit lees ons duidelik. Maar toch sê Jakobus in hoofstuk 2, wanneer hy oor Abraham praat, sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat jou geloof volkome geword het deur die werke. Met ander woorde, wetsgehoorsaamheid en die vereiste om die wet te onderhou, is die vrug wat ons dra van die geloof. En die geloof kweek gehoorsaamheid aan die wet van die Here. Dit gee ons 'n brandende begeerte om die wet te onderhou. As ons immers onsself nie eers ken nie, en dit doen ons deur die wet, hoe kan ons die Here ken? En die wet is juist dan 'n openbaring oor onsself, aan onsself. Daarom is die wet, soos wat Paulus sê, heilig. Dit is enig in sy soort. Dit is regverdig. Dit roep ons op om die Here reg te dien. En dit is goed, want daardeur leer ons onsself ken. En dit is dan die twee punte wat Paulus maak vanaf verse 14 tot 21 rakende die oorsprong van die sonde. En vanaf vers 14 begin Paulus hier 'n oorsig gee oor sy eie lewe. Deur die werk van die Heilige Gees stippel Paulus vir ons uit dat die oorsprong van die sonde nie uit die wet uit is nie, maar die sonde kom tot onsself. Die punt wat Paulus wil maak is, voordat hy die wet geken het, het hy nie gedink aan die sonde nie. Nou dat hy die wet ken, nou sien hy sy sonde raak en hy sien sy slegtheid raak. Ons sien in hierdie argument wat Paulus besig is om te voer, hoe sterk die stryd nog teen die sonde is. Ons lees in vers 18, ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Ons sien die persoonlike stryd wat nog diep in ons elkeen steek. Ons weet wat ons doen is verkeerd. Ons het toch die kennis daarvan. En ons het die wet om ons te leer hoe om in gehoorsaamheid te lewe. Maar hier kom die stryd in. Toch hou ons aan met die sonde. Ons kan net nie daarvan wegvlug nie. Ons keer daarna toe terug soos iemand wat verslaaf is aan dwelms en nie daarvan kan loskom nie. Dit is hoekom daar, broers en susters, 'n geweldige stryd binne in ons is. En hoe beleef ons nie hierdie stryd elke dag nie? Ons bid en ons vra vir vergifnis, maar direk nadat ons gebid het, sondig ons verder. En ja, ons moet sleg voel daaroor. Want die gevaar is dat ons gewoon begin gemaklik raak met ons sondige lewens. Ons begin verskonings opstapel wat ons optrede en ons sonde regverdig. Ons raak so afgestomp teenoor die sonde en ons sondige aard, dat dit wat ons doen en wie ons is, vir ons aanvaarbaar word en selfs reg word. Die evangelie van Christus opstanding kom skud ons vanaand weer tot in ons fundamente toe. Die evangelie was in elk geval nooit bedoel om ons menslike aard te kom streel nie.
maar juist om ons oë oop te maak, zodat ons aan onszelf kan zien hoe dringend die komst van Christus was. Dit is juist hoekom ons onszelf so degelijk deur en deur die wet moet ken. Ons mag nooit gemakkelijk raak met ons sondige natuur nie. Ons mag nooit gemakkelijk raak in ons stryd teen die sonde nie. Dit is een van ons grootste vijanden. En as ons nie die wet van God gehaat het nie, dan het ons geen rede gehad om tot Christus te vlug nie. En dit is dan juist die tweede punt van ons prediking. Ons troos in hierdie stryd is dat Godse genade in Christus openbaar word. Alles wat ons tot dusver nou gehoor het, moet ons samen die apostel Paulus laat vra, ek, elendige mens, daar die verklaring, ek is elendig, en ons vra, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? So kry ons weer te maken met die konsep van dood. Dood in ons vermoë en ons ywer om in gehoorsaamheid teenoor die Here te lewe. Maar so laat hierdie gedagte ons nie in hierdie elende nie. Dit bring ons tot die besef van hoe groot Godse genade in Jesus Christus is. Ons belydenis in Sondag 21 stel dit ook so duidelik. God wil nooit meer aan ons sondes dink nie, omdat Christus aan die vereistes voldoen het. Christus alleen het voldoen, omdat hy 100% gehoorsaam was aan die wet van God, en deur sy gehoorsaamheid is ons nou verlos. Christus alleen kon die hele wet gehoorsaam, hy alleen kon van nature goed doen. Dit is hoekom Christus sê in Matteus 5 vers 17, moenie dink ek het gekom om die wet en die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, met ander woorde, Christus het nie die wet kom afskryf en wegvat nie, maar om te kom vervul. En dit is die rede hoekom God aan ons die geregtigheid van Christus skenk. Die geregtigheid van Christus beteken juist dat Christus in alles reg gedoen het. Hy was ten volle gehoorsaam en hierdie volle gehoorsaamheid bewerk verlossing en Christus skenk aan ons hierdie verlossing uit genade alleen. Dis 'n wonderlike gedagte nie waar nie. Maar ons moet nog steeds die vraag antwoord, hoe ver strek Godse genade vir my en jou? Dalk anders gestel, hoe baie kan ek sondig voordat God gaan ophou om te vergewe en ons uit genade gaan uithardloop? Want die skrif is duidelik in 1 Johannes 2 vers 4, iemand wat sê ek ken hom, dit is God, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar, en die waarheid is nie in hom nie. Dit is skrikwekkende gedagte. In vers 1 van hoofstuk 8, word hierdie gedagte vir ons dan verder verklaar, en ons kry die versekering, dat daar nou geen meer veroordeling is, vir die wat in Jesus Christus is nie. Die Griekse woord vir veroordeling beteken letterlik die ewige straf, die verskriklike straf, wat oortreding van sondes meebring, wanneer ons daarvoor veroordeel word. Ons word vrygespreek van hierdie veroordeling. Paulus verklaar dan verder in Romeine 3 vers 25 tot 26, hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hy het die sonde wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongeslaaf laat bly het, vergewe. Hier praat Paulus voor die koms van Christus. Maar hy het ook getoon wat sy vryspraak in die teenswoordige tyd behels. Die tyd waarin ons nou lewe na die koms van Christus. Hy oordeel regverdig, deurdat hy elkeen vryspreek wat in Jesus glo. Wat beteken dit dan? Die eerste gedagte wat ons moet besef, broers en susters, die genade van God vir ons as gelowiges kan nie opraak nie. Dit is juist dan wat die konsep van genade beteken, om iets te kry wat jy nie verdien nie. Ons verdien dit nie, en juist wanneer ons kyk na ons sondige aard, juist as ons kyk dat ons elke dag sondig, kom die konsep van genade vir ons baie sterk na vore.
Ons moet echter niet in die sonde lewe om hierdie concept van genade te toets nie. Die genade is geen vryspraak om meer te sonde nie. Ja, ons bid elke dag om vergifnis en direct daarna sondig ons weer. Daarom getuig die apostel Johannes ook in 1 Johannes 2 vers 1, dit skryf ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. Eerste oproep, ons moet nie sondig nie. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Vergifnis kom nie op grond van ons werke nie, en as dit so was, sou ons elkeen in elk geval verlore gewees het. God vergewe, omdat Christus reeds daarvoor betaal het. Hy het betaal vir dit wat ons gedoen het, dit wat ons nou op hierdie oomblik ook doen, en dit wat ons nog gaan doen. God sien ons sonde raak, dit is vir geen oomblik voor hom toegemaak nie. Maar bo op die skuldbrief van ons sonde, lê die bloed van Christus se oorwinning, wat bevestig. Die oordeel, die veroordeling daarvan is gedra, dit is betaal. En die tweede saak wat ons moet besef, ons bid vir vergifnis. En God vergewe nie ons, omdat ons daarvoor bid nie. Dit is baie belangrik, anders te gaan God vergewe op grond van dit wat ons doen. Weereens, op dit wat Christus gedoen het, bewerk God vergifnis. Nou, hoekom bid ons dan vir vergifnis? Ons gebede vir vergifnis, broers en susters, is in werklikheid 'n belydenis oor die verlossingswerk van Jesus Christus. Ons bid, omdat daar die geleentheid is en die versekering is, dat Christus wel ons sonde sal vergewe. Ons bid nie vir 'n moontlikheid nie. Ons bid met dankbare sekerheid, dat God reeds, nog voordat ons daarvoor gevra het, ons sonde in Christus vergewe het. My broers en susters, die groot probleem is nie noodwendig, en ons moet dit baie lig stel, die groot probleem is nie noodwendig dat jy verder sondig nadat jy daarvoor vir vergifnis gevra het nie. Die groot probleem kom in wanneer ons nie meer ons sondes raak sien nie en ons hou op om vergifnis te bid. Die rede hoekom ons gehoorsaam is aan die wet van die Here is nie om verlos te word nie. Anders is ons nie beter as die fariseërs nie. Daar is geen manier dat ons in hierdie lewe ooit sal kan ophou sondig nie. Maar wanneer ons willens en wetens aanhou met sonde, dan begryp ons nog nie die volle omvang van Christus se verlossing nie. Daarom moet ons nie afgestomp word nie, daarom mag ons nooit ophou om te bly bid vir vergifnis nie. Ons moet regmaak wat verkeerd is in ons lewe. En so stuur die Here ook sy gees om ons op te wek en ons te help in hierdie stryd. Ons kan nie as gevolg van die genade in die sonde bly en die sonde bloot ignoreer nie, maar ons moet in alles die stryd werp teen die sonde en hierdie stryd begin by die gebed, Vader vergeef ons oortredinge. Ons lees in hoofstuk 8 vers 3 dat God sy seun veroordeel het vir ons sondige bestaan en so het God afgereken met die sonde. Ons moet ons taak op aarde vervul, broers en susters, om onsself as 'n lewende heilige offer aan God af te staan. Dit beteken om elke dag daarop te fokus, sodat ons die ou mens sal afsterf en die nuwe mens sal laat opstaan binne in ons. Nie om verlos te word nie, maar omdat ons verlos is. Ja, ons sondig nog elke dag. En ons daaglikse sondes mag ons geensins laat twyfel in die groot vergifnis van ons Here Jesus Christus nie. Die genade van Christus van God in Jesus Christus is veel groter as ons sonde. En ons sluit af met hierdie gedagte, wat glo jy van die vergifnis van sonde?
Dit is onvoorwaardelijk. Dit kan nie opraak nie. Alleen op grond van die werk van Christus. Ons moet kennis hê van ons sonde. Ons moet onsself ken sodat ons die werk van Christus beter kan ken. In hierdie skrendelstaat waarin ons tans leef, gee ons baie tyd om onsself weer van voor af te leer ken, om hierdie refleksie te kan doen. Dink aan jou sondes, broers en susters, en laat dit jou dryf na Christus toe om sy verlossingswerk ten volle te kan begryp. Bid sonder ophou, moet nooit ophou bid om vergifnis nie. Moenie dat die sonde maar net deel word van jou nie. Wees intens in jou belydende gebede oor die werk van Christus in jou lewe. Beywer jou verder om die sonde af te sterf, sodat jou lewe alleenlik in diens van die Vader kan staan. Die finale afsterwing van die sonde gaan ons DV op fokus, DV volgende sondagaand in sondag 22, kan het so lang gerus gaan lees. Maar die sonde skei ons nie van die liefde van God in Christus nie. Beywer jou daarvoor en onthou, jou geloof in Christus het jou gered. Gaan in vrede. Dit is ons troos in ons stryd teen die sonde. Amen. Ons gaan nou saam sing in antwoord op die prediking uit Psalm 67. Sing Psalm 67 vers 1 en 2. Wees ons, o Heer, wees ons genadig en seën ons by oorvloed. U aanskyn laat die weer weldadig ons koester in sy liefde gloed, dat ververste volke deur ons slote wolke kennislig kan breek, nasies met die verblyding van die blye tyding in u land kan spreek. Die volk wat u geen dank bewys het, sal sing die grootheid van die naam, U loflied waardig oordeel hulle regvaardig, U wat nasies lei, lande vergeleë, juig oor verre see, in U goedheid bly, die goedheid van die Here, die voorsienigheid van die Here, wat ook Christus voorsien het, sodat ons met sekerheid mag bid, vergewe ons ons sondes. Psalm 67 vers 1 en 2, daarna gaan ons saam bid. Wees ons, o Heer, wees ons genadig en seën ons by hoogtig God. Je handskyn, laat die weer weldadig ons koester met sy liefde goed. Dat ververste volke
Ons hemelse Vader, in U voel ons hart nou opnuut verbly, en in op U naam ontzaglik heilig, vertrou ons tot in ewigheid. O Vader, wat vol van goedertierenheid en ontferming is, hoor ons as ons nader en luister na ons met 'n diep ontzag. O Heere, sien ons in guns aan en skenk ons U genade as ons op U wag in hierdie tyd. Amen. Ons gaan ten slotte saam sing uit Psalm 118. Ons sing Psalm 118 vers 11, 13 en 14. En ons sing hierso van die wonderlike koms van Jesus Christus. Geseend is die grote koning wat aankom in die Here se naam. Geseend uit die Here se woning is volk en koning altesaam. Die Heer, die God van ons vertroue, hy kom ons met sy ligland steen, bind dan die offerdier met touwe en lei dit na die altaar heen. Dit is natuurlik 'n profesie oor die koms en werk van Jesus Christus. En daarom kan ons dan in vers 14 sing, loof almal saam met jubelsange, in Christus ken God se goedheid geen grens of tyd. Met ander woorde, die vergifnis van die Here is van toepassing op dit wat ons gedoen het, dit wat ons nou doen en dit wat ons ook nog gaan doen. Hoe heerlik is dit nie? Geen hede, toekoms of vergange, sy goedheid, duur in ewigheid. Kom ons sing het in harte saam, Psalm 118 vers 11, 13 en 14. Oh,
Verhef julle harte tot God, ontvang die seën van die Here en gaan hiervan aan in sy vrede met die groot versekering, jou geloof het deur die genade van Christus jou gered. Die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, sal, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle elkeen volmaak, bevestig, versterk en grondves, aan hom die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Amen. Broers en susters, 'n geseënde aand en geseënde week vir julle verder. Totsiens.